Goeiemôre. Dis Woensdag. Ons is so in die helfte van die week en ek hoop regtig dit gaan met jou goed. Spreuke 18 sê nogal 'n mooi ding. Hy sê die mag van die lewe en die dood lê in ons tong. Nou ek weet jy het dit al baie keer gehoor. En ek weet jy glo dit, maar net so partykeer dan vergeet ons dit. Daar's 'n ou spreekwoord wat ons baie gebruik. Never say never. Never say never. Dit praat daarvan dat jy nooit op 'n plek moet kom wat jy sê dit sal nooit gebeur nie of dit kan nie gedoen word nie. Never say never. Baie kere het ons 'n probleem en dan sê ons nooit sal ek uit hierdie probleem uitkom nie. Of ons het 'n krisis of 'n siekte of 'n benoudheid en dan sê ons sal nooit hier uitkom nie. Ons sal nooit deurbraak kry nie. My kinders sal nooit tot bekering kom nie en ek sal nooit gesond word nie en ek sal nooit hierdie krisis kan hanteer nie. Ek sal nooit oor hierdie probleem kom nie. Maar vanmôre het ek gekom om vir jou te sê, never say never. Moet nooit sê dit sal nooit kan gebeur nie. Hoekom nie? Lukas 1:37 sê, vir God is niks onmoontlik nie. En dan wil ek dit terugvat na ons eerste versie toe wat gesê dat die mag van die lewe lê in ons tong. En vanmôre wil ek hê jy moet twee keer dink en een keer praat. Jy moet dink aan jou krisisse en dink aan jou probleme en dink aan dit wat jy tekort het. Dink aan jou siekte en dan sê jy vir jouself, "Sjoe, never say never." Nooit sal ek sê ek sal nie genees word nie. Ek sal nie oorwinning kry nie. Ek sal nie verlossing kry nie. My kinders sal nie tot bekering kom nie. Never say never. Hoekom? Van die God wat ek aanbid, die God van Abraham, van Isak en Jakob, en ook die God van my en jou. Vir jou wat na hierdie boodskap luister. Niks is vir hom onmoontlik nie. Daarom kan hy genees, daarom kan hy verlos, daarom kan hy ook jou uit jou grootste storm uithaal, soos wat dit 2000 jaar terug op die see gedoen het saam met sy disippels. Never say never. Daardie disippels het seker gesê, ons sal nooit die ander kant bereik nie. Ons sal nooit veilig ander kant kom nie. Maar Jesus word wakker en hy kalmeer die storm en hy vat sy disippels tot daar waar dit droë grond is, veilig en geen benoudheid nie. Wat wil ek vanmôre eintlik vir jou sê? Moenie die Here in 'n boks sit nie. Moenie die Here beperk vir dit wat hy kan doen nie. Jy moet nooit vir jouself sê dit sal nooit met my gebeur nie, want jou oorwinning en jou verlossing lê om die draai. Here, dankie dat ek vanmôre kan hoor en weer kan besef dat ek moet nooit sê dit kan nie met my gebeur nie. Never say never. Here, want U is in staat. U is in staat om te doen ver bo kan wat ek kan bid of kan dink. En dankie dat ek weet dat U my probleme en my tekortkoming, my siekte, dit wat ek deurgaan, dat U dit raak sien en dat U alreeds die oplossing het. Never say never. Amen.